Geduld is een van die vruchten van die geest. Geduld om te wachten. Te wachten met blijdschap en dankbaarheid. Hallo Moïse! Hoe gaat het met jullie vandaag? Heeft jullie een lekkere naweek gehad? Wil iemand mij niet vertellen wat hulle gedoen het nie? Ons het die koeken gebak die naweek. Dis baie lekker! Wat een koek het jullie gebak, maatjies? Ek het ook al een koek gebak. Maar ek hou baie meer van appeltaart of appelkoek. Jam, jam, jam. Maar, maatjies, ek het een keer een chocolate koek probeer maak. Maar dit het een totale flop uitgekom. Want in plaas van 3 koppies suiker, toe sit ek per ongeluk 3 koppies sout in. Maatjies, dit het aaklig geproe. Nie eens my mama kon dit eet nie. En mama eet gewoonlik al die oorskiet kos op. So gepraat van my ma. Maatjies, my ma het beloof, sy gaan vandag my verras met iets spesiaals. Maar, nou het sy by mense gaan kuier, en dis nou al 9:00 die ochend, en ek het nog niks gekry nie. Nou wag ek hier op die stoep, en ek is so ongeduldig. Hallo Benji, hallo maatjies, hoe gaan dit met julle vandag? Hallo Bessie, wat is fout Benji? Jy klink bietjie vies. Ek is vies. Mama sou vir my iets spesiaals vandag gegee het, maar dis nou al 9:05 en sy is weg en het niks gegee nie. Oh, Benji, ek seker jou mama gaan nog vir jou 'n verrassing gee. Jy moet net geduldig wag. Bessie, ek wag al van 6:00 vanoggend af. Benji, dis nog nie so lank nie. Dit voel soos 'n ewigheid. Maatjies, wat kan ons doen om vir Benji te help? Ek weet, Benji, wat van ons sing een liekie. Een liekie? Kom nou Benji, dit gaan die tyd vinniger wat voorbij gaan. Ok, wat moet ons sing, Bessie? Dit borrel in my, want ek is so bly. Jesus het my lief, vir my ty gestaf en gereed van verder. Ja, Jesus het my lief. Sjoe, Bessie, daai is een mooi lied. Ek reken dat ek kan bly wees dat Jesus my lief het. Daar sy, Benji. Kies jy nou een lied? Ek weet. Why worry when you can pray? Trust Jesus, he will show the way. Don't be a doubting Thomas, just take him on his promise. Why worry, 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 worry when you can pray? Oh, Benji, dis so mooi liekie. Dankie, mama het hom gisteraand vir my geleer. Ek hou ook van hom. Why worry, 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 worry when you can pray? Hi Bessie, nou so gesing. Is dit nie wonderlik dat Bambo sy hart vir Jesus gegee het nie? Ons het mos so vir hom gebid. Dis baie wonderlik, Benji. En het jy gesien hoe Bambo nou lyk? Hy het so 'n paar kuifhare gesny. Maar, sy oë is vir my vriendeliker. Hi Bessie, dis waar. Hy het nogal sy I'm too cool for you look gehad. En nou het hy 'n vriendeliker gesig. Verseker. Ek dink hy is ook nou al meer vriendeliker van binne af. Seker ja. Bessie, die tyd het nou 'n bietjie vinniger gegaan. Dit is nou al 10:00. Maar mama is nog nie eens by die huis nie. Arme ou Benji,
Jy is regtig nie vandag 'n baie geduldige worm nie. Benji, wat sê Galasiërs 5:22? Ja, Bessie, ek weet. Geduld is een van die vrugte van die gees. Benji, jy is 'n moeilike worm vandag. Dis nou eers 2 minute oor 10. Benji! Ek weet. Ek gaan gou die Bybel haal. Benji, soek gou vir my Kolossense 4:5 op in die Bybel. Ok. Wandel in wysheid teenoor die wat buite is en koop die tyd uit. Ek verstaan nie, Bessie. Benji, dit is jou keuse. Jy kan kyk hoe die tyd voorby gaan of jy kan die tyd uitkoop. Hoe koop ek die tyd uit, Bessie? Benji, elke dag het ons tyd. En elke dag dan loop die tyd uit totdat dit aand is. Maar, wanneer ons iets vir Jesus doen, dan koop ons die tyd. Ons doen iets belangriks en spesiaals vir Jesus, dan het daar die tyd baie waardevol geword. Dus is dit gekoop vir Jesus. Sjoe, Bessie, jy krap nou my kop deur mekaar. Is jy seker dis nie jou eie mening oor daar die vers nie? Weet jy, Benji? Die punt is, mama gaan eers later vir jou die verrassing gee. So, jy kan of die ure voorbij huil en kla, of jy kan iets met die tyd vir Jesus doen. En alles vir Jesus is die moeite werd. Nou kyk, dit verstaan ek, Bessie. So wat kan ons nog doen? Wat van ons sing weer jou liedjie? Hy is so mooi. Ok. Why worry when you can pray? Trust Jesus, he will show the way. Don't be a doubting Thomas, just take him on his promise. Why worry, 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 worry when you can pray? Sing, Benji, dis moet net baie lekkerder. Benji, ek moet gaan huis toe gaan. Ek sien jou later weer. Tot ziens! Tot ziens, Bessie! Ek sien jou later! Oh. Ja, dit is lekker om te sing. Wat kan ek nog sing? Handjies klap, koekies bak, mama kom nou huis toe. Mama! Mama kom nou huis toe! Oh, maaikies, hoekom denk jy dat mama so lang? Ach, toch! Ek kan nie meer wag nie. Wat sê jy, maaikie? Sing. Sing. Bessie sê ek moet sing. Wat moet ek sing? Ek se dapper muis. Kyk hoe stap ek deur die huis. Huis. Mama is nog nie hier nie. Mama! Mama! Val by mama, maaikies. Mama! Hey, dude. Jy ok? Oh, Bambo! Skrik ek nou vir jou. Ach, Bambo. Dit is so goed om jou te sien. Ek hou van jou nieuwe haircut. Thanks, dude. En die kopband, Bambo, dis mooi. Yeah, ek hou daarvan. Ek wou graag iets aansit wat my herinner. Herinner aan wat, Bambo? Herinner aan wat Jesus vir my gedoen het. En dat ek dankbaar moet bly dat ek nou aan hom behoort. Dis mooi, Bambo. Yeah. Kyk, mens kan nie makkelijk sien nie. Maar daar staan thank you op die kopband geskryf. Alle dank aan Jesus. Oh, Bambo. So, hoekom het jy vir jou ma gesoek? Och, jy moes dit nie gehoor het nie. My mama gaan vir my 'n verrassing gee vandag. Maar die tyd loop aan en sy is nie eens by die huis nie, so ek is so ongeduldig. Wel, om ongeduldig te raak, gaan nie die tyd vinniger voorbij laat gaan nie. Ja, Bambo, ek weet, ek sukkel om die tyd te gebruik. Ok, Bessie het voorstel dat ons bietjie sing. As
Alsjeblieft, Benji, kom en sing my favorite lied. Oké. 1, 2, 3. Ek behoort aan Jesus. Ek behoort net aan hom. Ek behoort aan my vader. Ek kan nie wag dat hy moet kom. Ek behoort aan Jesus. Ek behoort net aan hom. Ek behoort aan my vader. Ek kan nie wag dat hy moet kom. That's awesome, Bambo. Jy weet, Bambi, Banji, dis amazing om te dink dat Jesus my so lief het, dat hy my sy kind maak. Shoo, Bambo, wat sê Johannes 1 vers 12 nou weer? Maar, allemaal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Shoo, Bambo, het jy die vers uit jou kop uitgeleer? Natuurlijk ja, dit is my life verse, dude. My new life verse. Dit is baie cool, Bambo. Ek wil hom ook leer. Okay, sê achter my aan. Maar, allemaal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Well done, dude. Jy leer vinnig. Dit is so cool. Maaikies, kom ons probeer dit gewoon een keer. Johannes 1 vers 12. Maar, aan allemaal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Well done. Maaikies, jylle leer ook baie vinnig. Hi Bambo, dit is nou al 3 uur. Die tyd gaan toch vinniger as ek dit benut. Sjoe maaikies, ons het nou so lekker gesing, saam met Bambo en Bessie en gepraat oor Jesus. Look at that sky. Benji, kom ons speel 'n bietjie bal in by die vlei. Dit is so mooi dag. En dit is na by jou huis, so jy kan sien as jou ma huis toe kom. Ok. Baie mooi, sien jylle nou, maaikies? Ons, en ons skree as mama kom, ok? Cool, ok. Goodbye, dudes! Oeh, dit is te weg! Ah, kry om, kom! Nice catch, dude! Oh. Wacht vir my, wacht! And he scores! Kom Benji, kom! Hallo Maaikies! Bambo sit vir Benji oore aan met die balspeelikie. Maaikies, luister gauw! Ek het 'n geheim! Benji se mama is by my mama en hulle is besig om toffie appels vir Benji te maak. Sst! Ek gaan hom nou huis toe nooi. Ek is nou dood, moeg, Bessie. Dit het nog vet pret gelyk. Dit was nogal, Bessie. Dankie vir jou goeie raad. Dit was nou so 'n lekker dag. Ek kan nie glo dis nou al 5 uur nie. Dankie dat jy my gehelp het om geduldig te wag en pret maniere te vind om die tyd verby te laat gaan. Ach, Benji, dis wat vir vriende is. Onthou net aan Benji, tyd saam met Jesus is altyd waardevol, baie waardevol, en met die beste manier om elke minuut te laat tel. Dis waar, Bessie, en dis lekker om saam met my wormvriende vir Jesus te loof en prys. Verseker, Benji, en nou vir die volgende goeie nuus. Jou wagdag is klaar. Jou mama se verrassing is by my huis. Oh, woep woep. Kom laat ons dadelik gaan, maatjies. Tot ziens. Bye. Tot ziens, maatjies. Julle moet baie lekker slaap vanaand. En onthou,
Jullie kan altijd tijd met Jesus spandeer. Het is altijd waardevol. Bye! Oh mama! Mijn gunsteling! Toffee appels! So bye, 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 dankie. Het is een groot verrassing. Jam, jam. En so vereindig een lang, maar ook kort dag voor Benji, maat. Ek hoop jullie gebruik ook die tijd wat jullie het vir Jesus. Dan is elke minuut die moeite waard. Tot ziens!